Goeiedag en welkom by die Kragdag Expo, Saaklike Kragdag 2024. Ons is hierso saam met Hans Fouché van Inyati Drilling en ons gaan 'n bietjie gesels oor wat hulle aanbied en wat maak hulle hierso by Kragdag. So Hans, vertel vir ons, Inyati Drilling, wat drill julle? Ons boor boorgate, minerale, maak drooggate nat. So vir beste advies, weet, rondom boorgate kan hulle ons kom besoek. Ons het lekker promosies wat ons aanbied, vet afslag op weet, op boorgate. Ons lekker hoedjies wat jy kan wen. En, ja, advies. Beste advies in die boorbedryf kan jy kry by Inyati Drilling. Ja, ons gaan nou by die promosies uitkom. Vertel my gou so 'n bietjie oor area wat julle dek. Waar in Suid-Afrika kan julle alles dien? Ons is basies reg oor Suid-Afrika. Daar's 'n provinsie waar ons nie boor nie. Ons hoofkantoor sit in Pretoria, so basies so 3-4 km weg van Kragdag af. Maar ja, provinsies gewys, Limpopo, Gauteng, Mpumalanga, Wes-Kaap, Noord-Kaap. Ons is oral. Oralste. So as jy 'n boer is of dalk 'n privaat eienaar wat weg wil kom van die waterstelsel van Suid-Afrika wat ons hoor nou Ja, wat 'n groot probleem is. Presies, ja. Is julle meer as welkom om ons te kontak en ja, ons gaan uit ons pad uit. Ons het van die beste tegnologie om die surveys mee te doen. Weet, om te probeer die beste moontlike spot te kry vir water. Ja, so dis nog 'n goeie punt om te noem. Ek sien julle het 'n drone hierso. So kan julle hoe sien julle drone deur die grond om te sien waar is die water? So ons gebruik 'n magnometer, weet, om die grond te skandeer. Hy skandeer so 500 meter onder die grond en dan kry ons daai data en met daai data kan ons nou, weet, sien waar die verskywings loop. En om in 'n verskywing in te boor is weet, jou kans is beter as om net weet, enige plek te kies om te boor. Ja. So dit maak dit net baie gemakliker. Die drone maak 'n baie groot plaas baie klein. Ons average so 140 hektaar 'n dag wat ons survey. Okay, ja goed, so daar hoor julle, het maak saak hoe groot of klein julle plaas is nie, hierdie manne kan julle vinnig help en seker maak dat julle 'n redelike goeie kans staan om goeie water te kry. 'n Baie goeie kans en dit maak nie saak nie, as dit by 'n plaas is, by 'n fabriek, by 'n huis, in die stad, by die tyd, ons kom op onmoontlike plekke. Sê my, regulasies in terme van as jy nou in die stad is en so aan, hoe loop die regulasies van mag ek 'n boorgat maak of nie? Kyk, solank dit jou eie property is, jou eiendom is, mag jy boor. Daar is gedeeltes in Centurion, Valhalla, daai areas met dolomiete en goed, wat 'n mens dan moet aansoek doen vir 'n permit as gevolg van die dolomiete en die sinkgate. Goed, maar dit kan julle seker ook die mense mee help. Ons kan advies gee daarop ook. So daar hoor julle dit. As jy nog nooit gedink het dat dit 'n moontlikheid is om 'n boorgat te kry om jou eie water te verskaf nie, kom gesels met die manne. Hulle kan vir julle definitief 'n oplossing kry. Nou vertel ons bietjie van die promosies hier op Kragdag. So die mense moet hiernatoe kom. Wat het julle beskikbaar? Ja, so as jy hiernatoe kom en jy stel belang, dan vul jy vir ons jou naam en jou nommer, jou e-mailadres en goed in. Dan het ons 'n wiel wat ons spin. Daarop is verskeidenheid pryse, soos ek gesê het, van lekker vet afslag tot en met 'n hoedjie wat jy by die dam kan gebruik. En ja, hier's lekker koue water wat ons op ys het wat hulle kan kom kry. So ja, kom besoek ons en Ja, nee, maak seker dat julle 'n draai kom maak hierso in die ooste van Pretoria op Deelmanvlei Landgoed. Ons is hierso vandag, môre en Saterdag nog en Inyati is ook hierso die heeltyd. Kom maak seker dat julle by hulle stalletjie kom kuier, kry 'n lekker koue watertjie, gesels met hulle in hierdie wonderlike tent. Heerlike atmosfeer, is lekker mense en ja, dan kom spin jy die wiel en kyk wat wen jy. Hans, waardeer baie jou tyd. Lekker dag verder, Ek hoor. sien ons uit om die kliënte te sien. Definitief, ons sien julle hierso.